Goeiemôre, good morning op hierdie heerlike maandagmôre. Ja, ons hoop julle het 'n heerlike naweek gehad en dat julle reg is om hierdie week saam met ons te begin. Terloops, wat het julle die naweek gemaak? Ek het Saterdag aangewerk en gister het ons die openingsaand van Chicago by Monte Casino bygewoon. Lekker. Ek dink ons gaan nog later in die maand of later in die week met van die rolverdeling gesels. So ek is baie opgewonde. Lekker, jy 'n bietjie ge-5, 6, 7. Yes, tirit. Ja, en jy Pieter? Nice man, ek was hierdie afgelope naweek weer 'n bietjie lekker by 'n familietroue. My neef se dogter, een dogter het getrou. En dit was nou vir jou 'n heerlike affære. So ek wil daarom net vir Masha en vir Konrad sê, hoe voel dit om getrou te wees op hierdie maandagoggend? Maar baie geluk weer eens van ons almal. Maar luister, en jy Els? Ek het Saterdagoggend gewerk en ja, verder was ek het ek probeer rus, soveel as moontlik. Ek kan sien kyk net die vonkel in die oë van beide van julle. Laat ons wegval met wat ons vir julle beplan het vir vandag en waarna jy kan uitsien in vandag se episode. Heerlike program wat vir jou wag. Ons gaan afskop met borskanker bewusmakingsmaand saam met die organisasie Pink Trees for Pauline. Arnold is later hier met jou naweek se sport hoogtepunte. Ons bespreek die opkomende Eiker 2025 konferensie saam met Dr. Kobus Neetling. Die akteur Pietie Beyers en sanger Almero kom vertel meer oor hulle nuwe teaterproduksie wat by die Woordfees debuteer. En Liesel Pieters en Jan sorg vir die musiek, maar vir eers is dit tyd vir ons immer gewilde oggendpraatjies. En die dame wat vir ons die anders gaan neem vanmôre is Roseanne. Dankie Pieter. What an intro. Who is your favorite actress? Nou moet ek vinnig dink. Ja. Kyk, ek is 'n ou skool movies en daai tipe van goeters, maar daar's net een en haar naam is Julia Roberts. Pragtig. Ja. Sy's pragtige en sy's baie goed ook, ja. Elsa? Ek ken nogal van Meryl Streep. Okay. Dis regtig my fenomenaal. Ja. Ek is 'n groot Angelina Jolie fan. Ek is mal oor haar, dink sy's fantasties. So the reason that I'm asking is because AI could be taking over Hollywood. A rising star named Tilly Norwood has been turning heads in Hollywood with an impressive social media presence and the ability to appear in everything from thrillers to romance to dramas. Some are already comparing her potential to the likes of Scarlett Johansson and Natalie Portman. But here's a twist. Tilly isn't human. She is the first major project from Dutch technologist Emily van der Velden and her AI studio Jacoya. Hollywood agents are reportedly circling, while van der Velden argues AI opens limitless creative possibilities. Not everyone agrees, however. The Actors Guild SAG-AFTRA has condemned the project, warning that Tilly has no life experience, no emotion, and that her existence threatens to put real performers out of work. Wat ek julle hier hoor? 'n AI-aktrise. Was daai videoetjies nou die AI? Dit was nou Tilly Norwood, ja. So ek gelyk, nee. Ja, dit lyk amper soos 'n regte mens en ek het eintlik verlede week 'n onderhoud met Emily Blunt gesien en sy het gesê if your agent even thinks about representing an AI actor, you need to find another agent. Want dit is nie dieselfde nie. Jy kan nie regte mense en regte emosie vervang met 'n rekenaar ding nie. Ek dink dit kan handig te pas kom met al die woorde wat gememoriseer moet word. Maar nee, ek dink 'n mens verkies daai, soos wat jy sê, daai emosie. En ek wil nog iemand byvoeg. Angela Bassett is ook een van my gunstelinge. Ek kyk die reeks 911 en ek moet sê dit is regtig vir my daai ding van ek dink net met kunsmatige intelligensie gaan hulle nie al daai vermoë hê om alles te kan doen wat regte mense kan doen nie. Ek wil sien wat doen daai KI akteur as die regisseur sê gaan impromptu. Feel it? Ja. Maar want daai AI akteur kan maar net doen wat wat geprogrammeer is. So dit is regtig dit is 'n kwessie van gaan ons nou rekenaars en kunsmatige intelligensie gebruik om alles vir ons te doen, selfs om emosie oor te dra. Ek wonder hoe sal dit werk met stunts. Jy weet so hou van Angelina Jolie. Ja. Jy weet, ek onthou ek dink aan 'n fliek so Salt byvoorbeeld. Exactly. En alles wat daar moes gebeur het. So, maar dalk kan dit ook geprogrammeer word, maar ja, nee, ek sê nee. Ja. Stop hierdie. Nee. Stop hierdie. Alwaaroor ek bitter bekommerd raak is daai baie eg gelyk. Dit het en die lyn is so fyn van
like sometimes you just actually can't tell. You can't tell. En dit is vir my nog 'n bietjie skrikwekkend. Ja, Tilly Norwood laat hierdie oom sy bril opsit om net 'n bietjie beter te kan sien. Kai, kom jy net voor waar dit vir die akteurs bietjie hulle werk moontlik gaan kos nie? Nee, dokters se werk is ook in die spervuur, want 'n besoek aan die dokter se spreekkamer kan binnekort vervang word deur onbemande KI klinieke in jou naaste winkelsentrum. Wil jy nou meer? In China, waar dan nou anders? Kan pasiënte reeds van hierdie 1-minute clinics van Ping a Good Doctor besoek, waar hulle simptome met 'n KI dokter bespreek. Die KI versamel dan die mediese geskiedenis, stel 'n diagnoseplan op en het selfs 'n slim medikasiekassie waar pasiënte dan hulle medisyne kan gaan haal en jy weet gesond word. Daar word beplan om 100,000 of honderdduisende van hierdie klinieke binne 3 jaar reg oor China op te rig. China sukkel tans met 'n tekort aan mediese dokters. Hoor net hier, daar's net 1.8 dokters vir elke 1000 mense. Die regering sê Healthy China 2030 plan maak gesondheid 'n prioriteit. Man, ek shine weer vanmôre. En digitale gesondheid. Ja, lag nou maar lekker vir my. Ja, okay, kan hierdie KI help om die gaping te kleiner te maak? I don't know, but it's only happening on a Monday morning in China. Ja, okay. Maar check hierdie China van my, man. Sal jy 'n masjien dokter vertrou? Will you trust an AI doctor? Yeah. Kyk, toe ek hierdie storie nou 'n bietjie gelees het, te wonder ek nou nogal, nou moet jy hier vir iemand, what's wrong with you? Man, ek het 'n kopseertjie en 'n bietjie maag. Okay, dis wat. Nee, ek weet nie. Ek sal sukkel. Hoekom is die KI dokter se neus geblok? Nee, maar dit voel net vir my 'n KI dokter is mos nou 'n komputer met wie ek praat. Hartlike goeiemôre, baie welkom by die Goeiemôre Good Morning Inry Theater. Weet jy, daai klink vir my meer soos 'n onderwyser tydens 'n sportbyeenkomste. Of die interkom. Die announcer by die lughawe of passenger. Okay, maar nee, ek sal sukkel om daai dokter te vertrou. Ja, absoluut. Want dit is ook iets wat ek dink it needs a human touch. You know, they speak about bedside manner and how doctors engage with you. Sien nou jy kry 'n slegte diagnose. Jy maybe you get diagnosed with a terminal illness or something. Now the robot's telling you there, oh, you have cancer. Ek stem saam met jou. Ek dink waar dit wel handig te pas kan kom is wanneer dokters nie noodwendig weet wat makeer nie. Dokters weet altyd, Elsa, watter dokter is jy by? Hulle weet alles. Man, en as hy nie weet nie, dan stuur jy jou net gaan na 'n spesialis toe. Ja. Ek dink maar net, verstaan al die mediese kennis wat geprogrammeer kan word. Maar ja, ek dink net, dit wys jy maar net, ons het steeds vertroue in die mens, en dit is in hierdie stadium wat die ligtepunt of ligpunt in vanoggend se gesprekke is. Ek dink ook, in terme van die toeganklikheid en die kostes kan dalk bietjie verlaag word in terme van hospitale en gesondheidsorg en so voort. So maybe it is about accessibility, but I still want a human doctor and not a machine. Een van die dae loop ons vir Dr. Tilly Norwood raak in China. Scab, Peter. Seems we rose early this morning to witness the rise of the machines. Remember, all our conversations will be available on our YouTube channel later today. Stay tuned, because right after this, Arnold will be chatting to South African figure skater Jean-Quinn Isaacs.